Jy moet my net sê wat se medikasie jy gebruik, want geen normale mens kan al die hyte hanteer nie. Fitness freak my darling. Kom die queen vertel jou gou-gou mooi nê. Ek is op geen medikasie nie. Omdat ek hierdie hyt so goed kan hanteer, nê, is ek is al immuun teen sulke boelies en hyters soos jy. So, kom leer by my. Ek sal jou wys sonder medikasie hoe handle 'n volwasse vrou hyt. Want glo vir my, dit wat jy doen is kinderlik. Dis glad nie volwasse nie. So dis volwassenheid, nê? Nee, omdat ek so volwasse is dat ek mense soos julle kan hanteer. My darling, weet jy wat nê? Nee, die lewe het my al hard neergebliksem, trust me. Trust me. So nog 'n uitkomming van jou kant af is net soos al die 10,000 uitkommings wat ek per dag kry. So dit pla my nie, my darling. En weet jy, hierdie video wat ek nou maak, nê, nee, is die laaste ene wat ek vir jou gaan maak, want wragtig waar, die eerste keer wou ek vir jou gesê het op daai video, weet jy wat, fitness freak, jy soek cloud, so kom ek gee dit maar vir jou. So ek het gedeel met jou, nê. Nee. En nou kom jy weer eens, want lyk my jy's 'n cloud fraat. Jy kry nie genoeg cloud nie, jy kry nie genoeg followers nie. Nou moet jy weer 'n hate video maak om weer respons van die queen af te kry, om nog meer cloud en nog meer followers te kry. So my baby, weet jy wat nê? Nee? Kom ek sê gou-gou vir jou. Jy kan nou maar nog 10 miljoen video's gaan maak van die queen. Want duidelik het jy 'n obsessie met my. Ek weet nie wat is dit van my wat jy wil hê nie. Of jy nou my biologiteit soek, because I am very biola, nê. Nee. Of dit nou my mond is sonder 'n filter wat jy soek. Ek kan jou vinnig leer hoe om dit te gebruik sonder 'n filter, hoor. Of is dit my vriendekring wat ek opgebou het op hierdie app wat jy soek. Maar weet jy wat, ek gaan nou vir jou sê, tata my darling, miljoene soene vir jou, laat weet my wat jy van my soek, dan sal ek met jou deel, hoor. I love you.